Goeiemôre aan almal wat deur Christus Jesus aan God behoort. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. God is teenwoordig. God is by jou daar en hier teenwoordig. Laat ons biddend nader met dit wat op jou hart is. Dink dalk aan iets in hierdie week waarvoor jy wil dankie sê en sê dit biddend vir die Here. Dink dalk aan iets wat vir jou hierdie week hartseer of weerloos laat voel het omdat dit jou op ander mense geraak het of jy iemand in daardie situasie gesien het en deel dit ook met die Here. Dink dalk aan 'n oomblik wat jy hierdie week God ontmoet het en geweet het, hy het iets vir jou gewys. Dink dalk aan 'n oomblik hierdie week wat jy iets geniet het en deel dit met die Here. Of dink aan iets wat jou op hierdie oomblik bekommerd maak en sê dit vir die Here. Vra vir hulp. Of dalk dink aan 'n oomblik wat jy weet jy verkeerd was hierdie week. Verkeerd gereageer het, sonde gepleeg het en vra vergifnis. God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader, hier waar ons by hom vergader. Ja, Here, gee ons vrede, wees genadig en vergewe. U is die bron van ons lewe. Lei ons al ons dae om tot u welbehaag te leef. Ons luister na die lied, God is hier teenwoordig, laat ons biddend nader, terwyl jy nadink en tot God. Jaar is die Bybelgenootskap in Suid-Afrika 200 jaar oud. Die NG Kerk het 20 jaar gelede
Een geloofsverklaring in die jaar 2000 opgesteld en die tweede verklaring handel oor die Bijbel en ik wil het graag voor ons lees. Oor die Bijbel ons glo, dat ons dier die Bijbel leer wie God is, dat God vandaag nog dier die Bijbel met ons praat, dat die Bijbel onder die leiding van die Heilige Geest in mensen geschreven is en dat die Heilige Geest die gelowiges als gemeenschap leidt om die Bijbel in hulle tijd niet te verstaan. Dat die Bijbel die blije boodschap is van Godse liefde voor mensen. Dat die Bijbel ook vertelt van Godse veroordeling van die kwaad. Dat die onderscheide delen van die Bijbel verschillend aangebied wordt. Als vertellings oor die voorgeschiedenis, profetieën, gedichten, reisbeschrijvings, verhalen, brieven. En dat elke schriftdeel aan die hand van zijn bijzonderse aard in die licht van die geheel verstaan en verklaar moet worden. Die Bijbel is een gezaghebbende boek. En vandaag als gelowiges gaan ons dit ook saam lees. En vandaag lees ons uit een evangelie. Evangelie van Jesus Christus, uit Matteus, waar die goeie nuus van Jesus Christus vertel. En ons lees vandaag een story, een gelijkenis, wat Jesus vertel het oor die Koninkrijk van God. Nou, as ek die Koninkrijk van God hoor, dan hoor ek ons gemeentevisie vernieuwer is. Ons droom, Godse droom, om een koninkrijksverskil te maak. En Jesus vertel verskillende lerende en stories oor die koninkrijk van God. En vandag specifiek gaan ons die gelijkenis van die arbeiders in die wingerd lees, om te verduidelik hoe die loon, beloning in die koninkrijk van die hemel werk. Hoe deel God die koning beloning uit? Hoe betaal hy? Nou die achtergrond van die gelijkenis vind ons al reeds in die vorige hoofdstuk, in hoofdstuk 19, waar Jesus in gesprek is met die rijk jong man. Die jong man wil weet wat ons moet doen om die eeuwige leven te verkry. In die gesprek beklemtoon Jesus die noodzaak van opoffering en prijsgawe om die eeuwige leven te verkry. Gaan lees net weer hoofdstuk 19 vers 16, daar gesprek met die jong man. En as die jong man al sy besittings verkoop en vir die armes gee, sê Jesus, sal hy die koninkrijk van die hemel verkry. En die ryk jong man gaan dan bedruk weg, waarop Jesus vir sy disciples sê, dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkrijk van die hemel kom. Hier is het duidelik dat die ewige lewe saam met God in sy koninkrijk 'n wisselvorm is vir die ewige lewe. So koninkrijk van God en ewige lewe dieselfde beskrywing. Die koninkrijk kan wel reeds nou begin, die oomblik wat jy voluit op aarde vir God lewe, dan begin jy nou al die ewige lewe saam met die Here leef. En dan word het vervolmaak na jou aardse lewe in die ewige lewe, wanneer jy die koninkrijk van God binnegaan. Die ryk jong man sien die kans vir die offer wat Jesus vra nie. Sy verknogtheid en sy rykdom maak het vir hom baie moeilik. Jesus' opmerking oor hoe moeilik het vir die ryk mense is om in die koninkrijk te kom, gee dan aanleiding tot Petrus' vraag in vers 27. Sal die offers wat ons dan gebring het, genoeg waard wees om vir ons toegang te verseker? So hy wonder, kan hy die beloning kry? Het hy genoeg gedoen vir die ewige lewe en vir die koninkrijk van God? Hiermee kom die loon vraagstuk op die tafel. Doen ons genoeg? Verdien ons die dag meer, omdat ons alles vir u opgeoffer het nie, is eindelijk op een manier Petrus' vraag. Voor alles ons later ook sien, in hoofdstuk 20, hoe die disciples graag wil ereplekke hê. Die versoek van Jakobus en Johannes. So doen ons genoeg of moet ons meer doen, dit gaan oor verdienste. Verdien ons die speciale en ereplekke bo ander nie. En dan in hoofdstuk 19 vertel Jesus vir sy disciples dat hulle gerus kan wees van ereplekke, want allemaal word op dieselfde wyse as die disciples behandel wat offers bring. Hulle sal ryklik beloon word met die oorvloed van die ewige lewe, die koninkrijk van God. En dan sê Jesus wel in 19 vers 30 dat die loon in die koninkrijk van God anders te bereken word en toegereken word as wat mense gewoonlik doen. Die resultaat is dat die eerstes laaste kom en die laastes eerstes. Dis asof hulle nie in 'n rye staan nie, maar in 'n sirkel. Die eerstes sal laaste kom en die laastes eerste.
En dan vertel hy die gelijkenis van die arbeids en die wingerd. Is Jesus een verduideliker van hoe die loon in Godse rekening bereken word, in Godse koninkryk bereken word en toegedeel word. Kom ons luister na Matteus 20 vanaf vers 1 tot 16. Die opskrif gelijkenis van die arbeiders en die wingerd. Met die koninkryk van die hemel gaan het soos met die eienaar van een wingerd, wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nadat hy met die arbeiders ooreengekom het om hulle die gewone dagloon te betaal, stuur hy hulle om in sy wingerd te gaan werk, so hy het 'n ooreenkoms met hulle gehad vir die gewone dagloon. Teen 9:00 gaan hy weer uit en sien aan 'n werkloos op die mark rondstaan. En hy sê vir hulle, gaan werk julle ook in my wingerd en wat billik is, sal ek julle betaal. Hulle is toe soontoe. Teen 12:00 en teen 3:00 het hy weer uitgegaan en dieselfde gedoen. Omtrent 5:00 gaan hy uit en kry ander wat daar rond staan en hy sê vir hulle, waarom staan julle heel dag werkloos hier rond? Hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Gaan werk julle ook in my wingerd, sê hy toe vir hulle. Toe dit aand word, sê die eienaar van die wingerd vir die voorman, roep die arbeiders en betaal hulle loon. Begin by die laastes en eindig by die eerstes. Die wat teen 5:00 gehuur is, kom toe en kry elkeen die gewone dagloon. Die mense wat eerste gehuur is, het gedink hulle sou dan nou meer kry, maar toe hulle aan die beurt kom, kry hulle ook elkeen die gewone dagloon. Hulle vat toe die geld, maar begin by die eienaar kla en sê, hierdie laastes het net 1 uur gewerk en nou betaal jy hulle dieselfde loon as vir ons wat die hele dag hard gewerk het in die warm son. Maar antwoord een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir die gewone dagloon nie? Vat jou geld en gaan huis toe. Ek wil vir hierdie laaste een dieselfde gee as vir jou. Mag ek dan nie met my geld maak wat ek wil nie? Of is jy afgunstig omdat ek goed is? Nie so is die kern van die vraag, is jou oog sleg in die oorspronklike vertaling, is jy afgunstig omdat ek, dis God, goed is? So sal die laastes eerste wees en die eerstes laaste. Ons lees net tot sover. Nou verbeel jou, jy is op 'n plaas of by 'n huis of in 'n besigheid waar loone uitgewerk word en arbeiders betaal word. Kom ons sê, vir 6:00 tot 1:00, vir 6 uur is 'n werk en 1 uur etenstyd word jy R60 betaal. Die eerste werkers begin 6:00 en werk tot 1:00 vir R60. Die tweede groep begin 8:00 en werk tot 1:00 vir R50. Die derde groep begin 10:00 en werk tot 1:00 vir R30. En die vierde groep begin 11:00 en werk tot 1:00 vir R20. Die vijfde groep begin 12:00 en werk tot 1:00 vir R10. Met ons somme sou ons dan R130 gespaar het, as ons die werkers betaal het presies volgens die ure wat hulle gewerk het. In plaas van R300 sou ons net R170 betaal het. Want onthou, vir die minder ure wat gewerk word, is daar minder produktiwiteit en op die ou einde ook 'n minder inkomste om die loone mee te betaal. Dis mos regverdig. Jy word betaal vir wat jy gedoen het binne die groter prentjie van die besigheid. Matteus 20 vertel wel nie dit nie. Hy sê God se genade werk nie so nie. Sy somme is anders. Hier word 'n storie vertel van mense en hulle word so vertel die storie wat hulle sou kon verstaan. Arbeiders in 'n wingerd, want dit is waarmee hulle bekend was. Hulle verstaan die verhaal van wingerd en loon en arbeiders en wat dit beteken en hoe hulle betaal moet word. In die storie betaal die eienaar vir elkeen die volle bedrag van 'n dag se werk. Byvoorbeeld R60 elk. Maak nie saak of jy 8:00 of 12:00 begin werk het nie. Die eienaar se hantering hierso sê eintlik iets van God se karaktertrekke. God se guns en genade is baie groter as hoe ons dit uitwerk. God werk nie volgens wat ons verdien nie, maar volgens sy guns en goedheid. Hy is God. Hy is goed. Het jy al onverdiende guns ervaar? Onverdiende guns. Ek wil vir jou 'n storie vertel. Ek het 'n ooreenkoms gehad met 'n man om my studies te betaal, toe ek arbeidsterapie gaan studeer het.
en ek sou na 4 jaar klaar gestudeer gewees het en hom dan terugbetaal het. Wel, ek het my eerste jaar van arbeidstherapie deurgekom, maar op die ou einde nie arbeidstherapie klaar gemaak nie, maar van kursus verander na teologie, wat baie meer jare se studeer vereis het. Mens kon redeneer, ek het jaar een jaar se studie ook gemors en geld gemors, en ek sou my deel van die ooreenkoms ook nie tot volle kon nakom nie. Nadat hy my wel een kans gegee het om te verder te swat, en hy het vir my ook een eerste kans gegee om te gaan swat, wel omtrent, 8 jaar later is ek klaar gestudeer en wou ek my lening terugbetaal. En daar skryf hy al my skuld af en sê, ek skuld hom nie 'n sent nie. Onverdiende guns, dit was slegs goedgunstigheid. Het jy al onverdiende goedgunstigheid ervaar? Die verhaal in Matteus vertel daarvan dat God nie regverdig is, soos wat ons dink nie. Dit is onverdiende goedgunstigheid. Jesus vertel hier een van sy mooiste stories. Hy gebruik 'n beeld van 'n wingerd eienaar wat tydens oestyd arbeiders op verskillende tye van die dag hier en dan betaal die eienaar almal presies dieselfde, ongeag hoe lank hulle gewerk het. Dit noem ons genade. In terme van dit het die eienaar geweet dat die dag se loon nie baie was nie. En hy het ook geweet, as die arbeider met minder huis toe sou gaan, sal daar dalk 'n bekommerde vrou of honger kinders wees. Daarom gaan hy verby regverdigheid en gee hulle meer as hulle wat hulle toekom. En dit is genade, onverdiende goedgunstigheid. So werk God, en hy verwag dat sy volgelinge ook so sal lewe. Die kerk is nie soos ander besighede in die wêreld nie. Ons moet 'n teken van die koninkryk van God wees, en dis 'n baie belangrike beginsel. Die kerk is veronderstel om met meer genade te werk as met besigheidsbeginsels. Robert Moore vertel dat hierdie gelykenis ons sin vir regverdigheid kwaai aanspreek. Waarom moet almal 'n gelyke salaris skryf vir ongelyke werk? En dan vertel hy hierdie storie om dit so 'n bietjie te verduidelik. Hy vertel van appeltyd in Ontario waar hy groot geword het. En hy het en sy ma en hulle was 7 insluitend sy pa het saam gewerk. Hulle het met panne en messe die berg appels in 'n netjies ry gevulde flesse verander. Sy ma het nooit boek gehou van hoeveel appels hulle elkeen geskil het nie, alhoewel die jonges meer in die pad was as enigiets anders. Hulle hele gesin het saam hierdie appels gesny en in die ry vol flesse gesit. Gesnyde vingers, 'n stryery oor wie kry wat se pang en appelstronggevegte was deel van die werk, maar wanneer die werk klaar was, was die beloning vir almal presies dieselfde. Die grootste sjokolade gedoopte roomys wat geld kon koop. 'n Pintenerige persoon sou kon argumenteer dat dit nie heeltemal regverdig is nie, aangesien die oudstes regtig baie appels geskil het. Maar hy kan nie onthou dat enige iemand ooit gekla het nie, sê Robert. 'n Familie verstaan, 'n familie werk met 'n ander stel reëls as 'n hof of 'n besigheid. Om die waarheid te sê, die winkel se roomys was vir die jongste kind en vir die oudste kind. En as dit gebeur het dat daar een roomys te min was, dan moes ek een van die kinders 'n lolly kry. En as dit die jongste kind was, het hulle om verskriklik jammer gekry. So wil God ook hê dat al sy kinders die volle genade geskenk moet geniet. Geen kind van God wil hê dat dit op enige ander manier ook moet werk nie, omdat ons volgens 'n ander stel reëls, sy genade reëls werk. En ons is familie in en deur Jesus Christus. Hier werk dit anders. Hierdie gelykenis is iets van God se genade vandag, ook vandag op aarde, ook vandag in die kerk, en dat ons dit anderste moet verstaan. Maar dit kom ook by die dag van jou sterwe. En daarom wil ek die storie vertel van die Last Minute Ministry. Dit het begin toe 'n vriend van Chuck Kent, 'n predikant, hom gevra het om sy stervende oupa grootjie van 92 jaar in die hospitaal te gaan besoek. Die ou baas was 'n agnostikus. Hy het sy lewe lank gemeen, mens kan nie meer weet of daar 'n God is of nie. Chuck het hom gaan besoek en gevra of hy een van Jesus se verhale kan oorvertel. Hy vertel toe die eienaar van die wingerd, wat nog aan die einde van die werksdag letterlik in die 11de uur, die last minute, mense gehuur het om in sy wingerd te gaan werk.
Die man was diep geraakt in die verhaal en het besluit om vir Christus koning van sy lewe te maak. 'N Week later is hy begrawe. Hy kon dankbaar vertel, Chuck kon vertel, dat God sy genade vir hom genoeg was. Op die laaste minuut was God sy genade beskikbaar vir hierdie ou man. Toe Chuck sy dogters vir hom sê, daar is nog baie mense in die hospitaal, allemaal in die 11de uur van hulle lewensdag, het hy geroepe gevoel om hulle te gaan besoek, en dit het die last minute ministry geword. Die hospitaal het toestemming verleen. In die eerste maand het Chuck 15 siekes besoek en elke keer die verhaal van die 11de uur vertel. 8 van die persone het Jesus as Here aanvaar en besluit om hom ter 11de ure te dien en te volg. Volgens Chuck is het verstommend hoe realistisch en oop mense in die laaste fase van hulle lewe is. Dis asof die genade sin gemaak het wanneer die son begin te sak. Dis asof mense weet, het is te laat om nog God se gunst te probeer verdien. Die helderheid van sy goedheid word dan beter raak gesien. God is goed en dis alleen die rede waarom hy ons met goedheid oorlaai, nie omdat ons het verdien nie. Maar die probleem is, ons het baie keer, soos in hierdie verhaal, 'n probleem met die eienaarse vrygewigheid. Soos ons hier ook lees, dat goedheid en dat mense afgunstig is of jaloers is op die goedheid waarmee ander behandel word. En dan is die vraag, het ons 'n probleem met goedgunstigheid of vrygewigheid? Die eienaar spreek die aan wat ongelukkig is en hy gebruik die aanspreekvorm deur te sê, vriend. Hy sien hulle as 'n vriend en hy sê, as iemand vriendelik is, dan is hulle eintlik afgunstig. En hy sê, eintlik vind hy geen onreg plaas nie. Die werkers wat eerste gehuur is, kry presies waarop ooreengekom is. Die feit dat hulle beloning so onregverdig beleef, het niks te doen met onreg nie, maar wel met die beoordeling van die optrede van die eienaar. Die eienaar roep hulle tot selfondersoek met 'n vraag in vers 15, wat vra, of is jou oog verkeerd omdat ek goed is? Of is jy afgunstig omdat ek goed is? Ander vertaling sê, or do you begrudge my generosity? Of, or is your eye envious because I am generous? Is ons dalk jaloers of afgunstig as mense goed behandel word sonder dat hulle dit verdien het? Hoe kan ons dit verander? En waarop moet ons meer let? Eerstens, alles is genade. Alles is genade, soos die lied sê, die 244, alles is genade, onverdiende guns alleen. Ons sal oor u liefde juig, dankbaar van u guns getuig. Dat ons lewe, dat ons as asemhaal, dat ons kan werk, is nie vanselfsprekend nie. Dit wat ons van kleins af doen in ons hele lewe, alles is louter genade. En nog meer, om God te kan ken en Jesus se vergifnis te ontvang, is alles net genade. Die tweede ding waarin ons moet werk is gun ander die son. Gun ander die son. Mense weet alles is genade, is bereid om ander mense hulle plekke onder die son te gun. Iemand het gesê, in Spreuke 11 vers 25 lees ons hierdie, wie jou ander voorspoed gun, sal self oorvloed hê. Wie die dors van ander les, sal self genoeg kry, as hy dors is. En die derde ding is, wees dankbaar. As jy weet alles is genade en ander het geluk gun, dan kan jy ook meer om jou raak sien waarvoor jy dankbaar kan wees. En dis wat ons vir ander mense ook moet leer, vir ons kinders moet leer, om dankbaar te wees. Dankbaarheid moet die drijfveer van ons lewe wees. Oktober maand is ook ons dankbaarheidsmaand in die kerk. Het is dankfeestbazaars en 10de maand dankoffertyd. Dink hier oor na en dink waarvoor sê ons vandag en hierdie jaar, hierdie seisoen, hierdie maand vir die Here dankie. En laastens word ons ook uitgenooi om self dan ruimhartig met dankbaarheid te leef en uit te deel. As ons besef wat ek het is net genade, as ek ander die son gun en as ek dankbaar is en guns toewens op ander, dan leef ons ruimhartig soos wat Jesus en die eienaar van die wingerd en God optree.
Op talle plekke in die evangelies daag Jesus sy disippels uit om hierdie lewensingesteldheid radikaal te leef. Leef ruimhartig. Moenie met minimum loone en koue markkragte leef nie, maar leef vanuit verhoudinge en menslikheid. Hierdie verhoudinge moet deur warm liefde en omgee bepaal word om die goeie God te ken en soos hy die goeie na te streef met warm harte vir ander mense. En daarom wil ek jou uitdaag, deel uit. Ons het oorvloed, dink bietjie wat jy alles het, nie net aan wat jy nie het nie, en gee uit jou oorvloed, ook hierdie week, of hierdie maand, of hierdie jaar, iets uit, oefen, ruimhartigheid. God is goed, God is goed, en God is genadig. En ons word uitgedaag deur hierdie stukke Matteus 20 om dit ook raak te sien. Amen. Kom ons luister na die bekende lied Genade onbeskryflik groot. Genade onbeskryflik groot, het u aan my bewys. Verlore syn, wegloop kind, hier die Vader. Ek is die naam van ek kind, nie wat wou self my sake reel. My lewe, my kanse, tyd en geld is nutteloos verspeel. Ons die seën uitspreek as 'n gebed uit Efesiërs 1. Ek bid dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is
wat hy uitoefen in ons wat glo. Ontvang die seën van die Here, genade en vrede vir jou. Amen.